afkondiging oor die gebedsweek. Ek het gou hierdie ding aansit, dan sal ek selfs om toe kan gaan. Wat? Afkondigings, daar is een afkondiging wat nou die gebedsweek is, wat kom. Dit is is in April en Mei. Ons kan lekker dit gebruik as 'n geleentheid om bietjie stil te word en ons eie gebedslewe te bevorder. Dominee Anton het regtig gebed na in die hart. En dit is ook 'n gebed waar ons as 'n gemeente mekaar ondersteun en bystaan. Ek dink nie altyd ons gee genoeg waarde aan gebed in ons persoonlike lewens nie. Ek weet ek kan self nog verbeter daarin. So as jy bietjie wil stil word by die Here, bietjie wil leer oor gebed, die gebedsnaweek wat op gebedskursus seminar wat op pad is. Nou, soos julle kan sien, is daai mannetjie op soek na paaseiers. En ek wil gou al die kinders na vore kom. Al die kindertjies wat lus is vir ietsie soets. Hulle wil nie soets hê. Kindertjies wat lus is vir ietsie soets, kom gou hiernatoe. Al die kinders wat lus is vir ietsie soets. Kom ons staan hierdie kant. Ag nee, as jy agter die doofvond is, kom sit hier so. Kom. Kom sit hier so. Sit. Kom. Kom sit. Dan kan jy so agter die bliksel weg, dis fyn. Dit skep iets. Sit daar so. So, okay. Hallo jy. Okay. So nog, kom. Okay. Wie van julle weet waaroor hierdie naweek gegaan het? Ja. Oor Paasnaweek. Okay. Wat is Paasnaweek? Ja, Paasnaweek is wanneer Jesus dood gegaan het en opgestaan. Ja, wil jy iets byvoeg? Wie van julle het chocolates gekry die Paasnaweek? 1, 2. Dis julle ouers is maar wreed. Wie van julle chocolates? Wie van julle hou van chocolates en ietsie soets? Hou julle van chocolates ietsie soets? Okay. Nou, daai soet chocolate is daar om julle te herinner aan die vreugde wat ons in Jesus het, né? Want Jesus het vir ons opgestaan, ons is vergewe van ons sondes, en dis 'n soet geleentheid hierdie, want ons kan daai soet chocolate ook eet en goeders. En daarom het ons vanoggend ook 'n hele pak vol koekies. So julle koekies? Okay, hulle is koekies. Kom so. Kyk so. Koekie vir jou. Julle kan nader kom kry koekies. Dat ek nie hier so rond hoef te kry nie. Kom. Ga gee vir daai oom met die wit, ga gee vir hom ook 'n koekie, baie lekker om uit. Koekies vir julle. Kom. Wie nog nie gekry nie? Almal koekies gekry? Koekies. Is dit nog 'n koekie? Van die koekie. Koekie is lekkerder as dammies uit. Koekie vir jou. Almal 'n koekie. Quentin se koekie. Quentin is reg. Okay. So julle moet nou onthou as julle hierdie week ingaan, moet julle onthou dat hierdie koekie wat julle nou eet en die chocolates wat julle nog by die huis weggesteek het vir julle ouers, moet julle onthou dat dit 'n goeie geleentheid is, want Jesus is lief vir ons. En daarom kan ons 'n soet smaak in ons mond hê hierdie week wat voor lê. Okay. Verstaan julle, is julle reg? Okay, julle kan weer gaan sit. Dankie julle. Waar is jou ouers? Wat sien jy nou? Daai. Okay. Kom ons gaan nou heen toe. Het is wonderlik om ook so met die kinders hierdie wonderlike tyd te kan vier, waar hulle opgewonde word en 'n bietjie by sugar overdose gaan. Ek is bly julle het dit ervaar en dis lekker om 'n soet smaak in die mond te kan hê, want dit is 'n wonderlike tyd wat ons het in die Here. Maar tog is daar ook 'n geleentheid vir ons om ietsie te gee vir die Here en daar gaan ons nou die Here seën met ons dankoffers. En soos die dankoffers ingeneem word, gaan ons 'n liedjie speel. En ek wil hê soos julle nou stil word as die dankoffers ingee, luister na die woorde van die liedjie en word bewus van hoe wonderlik hierdie gebeurtenis is. Word bewus van wat ons kan doen danksy die Here se opstanding. Wat die Here se opstanding ook vir ons toelaat om te wees. So kom ons, soos die dankoffers nou ingeneem word, luister na die liedjie. Kom ons sluit dit saam.
Here, dankie dat ons kan weet dat ons kan opstaan, Here, want U het opgestaan, Here. Dankie dat ons kan weet dat ons kan lewe, Here, want U het dood gegaan. Dankie, Here, dat ons ietsie kan gee van onsself, Here. In ons lewe, in ons finansies, in ons denkkrag, elke aspek van ons lewe, Here. En laat ons alles wat ons gee, tot U koninkryk gebruik, Here. En laat ons ook vandag se offergawes tot U wil gebruik, Here. Dankie vir alles wat U ons gee. Alles in U naam, U is opgestaan, Here. Amen. Ons gaan vanoggend die Here 'n paar keer, net nou en 'n paar ander kere gaan ons ietsie waar ek ietsie sê en julle moet ietsie terug sê. En ek wil hê elke keer as ek die woorde hy het opgestaan sê, een van julle ten minste sê amen. Kyk, verstaan julle? Verstaan? Hy het opgestaan. Ah, dis wonderlik. Ek gaan voortgaan, julle volg asseblief ook op die skerm. Het julle gehoor? Die Here het opgestaan. Het julle gehoor? Die Here het waarlik opgestaan. Sê julle, die lig vir die wêreld brand weer. Dit brand ewig weer. Ons steek vanoggend op vir die Paaskers aan as teken van die Here se lig in ons lewens. Die Here se lig in ons wêreld. Hierdie Kers dien as 'n teken van God se teenwoordigheid by ons, die opgestaane Here. En ek kan julle vanoggend groet in vreugde met die weet dat die Here opgestaan het. En daarom groet ek julle in die vrede en die genade van God ons Vader, sy opgestaane Seun, Here Jesus Christus, en ook in die teenwoordigheid van die Heilige Gees. Kom ons staan nou saam en loof die Here met alles wat ons het. Hy het opgestaan. Wonderlik julle, en ons ook volgens die wonderlike geleentheid om die doop te vier, en in die vroeë kerk was opstandingssondag 'n hoofgeleentheid gewees waar nuwe lidmate in die kerk gedoop is, en dit word dan verbind met die vuurdoop wat Jesus ook deurgegaan het in sy tyd tussen Vrydag en vandag, en waar ons die babatjie ook kan doop met die wete dat sy sondes ten volle vergewe is. Die doop is vir ons 'n vervulling van die verbond wat God met Abraham gemaak het, 'n verbond wat later 'n sigbare uitdrukking gekry het in die besnydenis van die seuns, en daardie verbond het van geslag tot geslag met Israel gebly, selfs toe Israel van God se weë afgedwaal het. God se verbond en sy beloftes het ewig bly staan, en dit staan vandag nog, want hy het opgestaan. Christus, amen. Christus het as teken gekom van die vervulling van God se verbond, aan nie net Israel nie, maar ook die hele wêreld, al die mense. Christus het gekom om vir ons die pad te wys, en vir ons sondes te sterwe, as 'n ewige teken van die verbond van God se liefde ons gekies. Hy het opgestaan. Ons weet almal dat die doop nie net 'n bygelowige handeling is wat ons doen nie. Dis nie 'n geleentheid waar klein Dawid deel sy naam kry nie. Maar dis 'n ewige teken van God se verlossingswerk. 'n Ewige teken van ons sondes wat vergewe is. Want ons weet, Christus het opgestaan. Amen. Daarom gaan ons nou vir ook die gesin vorentoe nooi, en ook vir klein Dewald Lennon, en almal wat wil saamkom is ook welkom. Sy cool tweede naam, Lennon. Mooi familienaam daarso. Dewald kom vorentoe, sy op pad. Hy stap so myself. Klein dingetjies, het vat bietjie langer. Hier kom hy. Reinhard, so net voor ons die wil doen, ek het vir julle ook eers vra, glo julle in God enig en in die opstanding van ons Here Jesus Christus, soos die Bybel dit vir ons bekend maak. Aanvaar julle die boodskap van die Bybel, soos dit in die belydenisskrifte lees, en as die ware leer van ons geloof. Bely julle dat Dewald Lennon Bosman deur die genade van Jesus Christus aan God behoort, en daarom ook as lidmaat van die kerk gedoop behoort te word. Beloof julle om hom groot te maak, volgens die Bybelse leer en die belydenisskrifte, om vir hom as 'n voorbeeld op te tree en hom toe te laat om in hierdie gemeente ook tot julle ondersteuning kom. Wat is julle antwoord? Hulle sê ja. Gemeente, aanvaar julle ook die rol wat julle het in die grootmaak van nie net Dewald nie, maar al die kinders binne ons gemeenskap, want hulle is ook in die beeld van God geskep en ook gered
deur Christus en die Heilige Gees is ook in hulle te werke. Wat sê julle? Dit is dankzij hierdie wonderlike erkenning ook, dat ons vanoggend vir Deewald kan doop, en dan julle kan hom hier so nader hou, en ons onderste boog gooi. Deewald Lennon Bosman, ek doop jou vanoggend in die naam van God die Vader, sy Seun Jesus Christus, en die Heilige Gees. Amen. Kom eens aan. Ek ondersteun. Gemeente, hier is ons nuwe lidmaat, en ons kan weet, sy sondes is vergewe, want Christus het opgestaan. Amen. En Deewald, weet jy, dat al God se beloftes vir jou waar is, en dat jy vergewe is, al weet jy dit nog nie. Ja, wonderlik. Julle kan ook die doopkers aansteek. Ons gaan nou die bestuursraad ook na vore nooi, vir hulle 'n handdruk te kom gee, vir hulle gelukte mense vir die mooie geleentheid. Bestuursraad kan na vore kom. Ons gaan ook vir hulle die doopseël vandag. Julle ook ja, maar as moet jy na die Heilige Gees geluk julle mag. Kom ons sing die dooplied nou saam as feesviering in hierdie gebeurtenis. Die kinders van die wêreld, die kinders van ons land, moet hulle nie verwaarloos nie, vir elkeen aan sy hand. Leer hulle van liefde en waarheid jou hart. Deel met al jou drome van my die Vaderhart. Want Jesus droom die kindertjies, moet al nie verander nie. Hy wil omhels en sien en sy liefde aan jou verleer, en sy liefde aan jou verleer. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons hier kan wees vanoggend. Dankie dat ons vir Deewald kan doop in U naam, Here. Dankie dat ons kan weet dat U opgestaan het om sy sondes te vergewe, Here. Dat U met elke liewe kindjie in ons gemeenskap is, Here. Dat U met hulle 'n besonderse pad loop, want U het hulle so besonder lief, Here. Wees by ons ook vandag as ons uitgaan om dit in gedagte te hou, Here. En dat dit 'n ewige teken is in ons lewens, dat ons ook die kinders van die gemeenskap op hande dra, Here. Want hulle is volkome in U beeld geskep. Amen. Dankie, Here. Hy het opgestaan. Nou, is wonderlik om hierdie gebeurtenis te weet. Nou, soos ek vroeg noem, die vroeë kerk het die opstanding nie, die opstanding is hulle sentrale tema gehad. Dit was dit wat hulle onderskei het van ander godsdienste. Dis eers in 'n latere stadium wat die vroeë kerk toe al die bietjie ouer kerk, toe die kruis opgeneem het as hulle teken van Christus. En dis met hierdie Paasfees het ons hierdie geleentheid vier. Nou die Paasfees het 'n eskatologiese karakter. Nou eskatologie is net 'n mooi woord wat beteken, dit het 'n eindtyd karakter. Dit herinner ons aan ons lewens as verlostes in Christus, as vrygespreek. Hierdie Paastyd herinner ons dat ons gaan doodgaan, maar ook opstaan met God in die ewigheid in. En vandag het ons hierdie wonderlike geleentheid om dit te vier. As Jesus nie opgestaan het nie, was hy 'n vals profeet, 'n maalman gewees. As die graf nie leeg was nie, sou ons geen kerk gehad het nie, geen Nuwe Testament nie, geen geloof nie, geen Heer en God om te aanbid nie. Maar julle het gehoor dat hy het opgestaan. Amen. Maar die opstanding is eintlik 'n onbeskryfbare ding. Ons weet nie presies wat daar gebeur het nie. En soos die evangelies vanoggend lees, en ons lees dat hulle ook 'n verskillende verstaan het van wat daar gebeur het. Ons weet nie wat agter daardie klip gebeur het tussen Vrydag en nou nie. Ons weet nie hoe Saterdag daar was nie. Ons weet ook nie presies hoe Sondagoggend uitgeloop het nie, maar ons weet die klip is weggerol
Die Here is opgewek. Sy liggaam was weg gewees, want hy het waarlik opgestaan. 'n Manier wat ons het kan beskryf is dalk om 'n wit bal te vat. Nou het ek een keer saam met vriende by die pool gespeel, te kry ons 'n wit bal, nuwe ene, en toe draai ek hom so in die rondte. Soos ek na hom kyk, het dit nie gelyk of enigiets is wat gebeur nie. Maar toe ek dit raak toe, op die bal weg, want hy was besig om te draai. En ek so is God se werk hier in die gang. Ons weet nie wat gebeur nie, ons weet, daar's 'n belofte gemaak, iets gaan gebeur, maar ons is nie 100% seker wat nie, en tot ons daaraan raak, dan sien ons, iets het wel gebeur. In die evangelies lees ons dit, wanneer die vrouens kom, en hulle sien, die graf is leeg, en dan word hulle bewus, hulle kan nie so presies sê wat gebeur het nie, maar hulle weet, iets het wel gebeur. Ons gaan vanoggend na die 3 synoptiese evangelies se vertelling kyk na die opstandingsverhaal. Nou die synoptiese evangelies is maar net die 3 evangelies wat redelik na aan mekaar lyk. Dis Markus, Lukas en Matteus, dis die 3 synoptiese evangelies, en hulle is baie na aan mekaar geskryf in tyd. Bietjie nader aan mekaar geskryf in Johannes, en dit lyk ook of Matteus en Lukas van Markus as 'n bronteks gebruik gemaak het, en dis hoekom hulle ook so na aan mekaar lê. So ons gaan vanoggend begin deur Markus 16 van vers 1 tot 8 te lees. Markus 16 vers 1 tot 8. Toe die Sabbatdag verby was, het Maria Magdalena en Maria die ma van Jakobus en Salome reukolie gekoop om die liggaam daarmee te gaan balsem. Die Sondagmôre baie vroeg het kom hulle by die graf aan, net voor die son opkom. Hulle vra toe vir mekaar, wie sal vir ons die klip voor die ingang van die graf wegrol? Die klip was baie groot, maar toe hulle opkyk, sien hulle dat die klip klaar weggerol is. Toe hulle in die krib ingaan, sien hulle 'n jong man aan die regterkant sit met 'n lang wit klere aan, en hulle het groot geskrik. Moenie skrik nie, sê hy vir hulle. Julle soek Jesus van Nasaret wat gekruisig is. Hy is uit die dood opgewek, hy is nie hier nie. Kyk, daar is die plek waar hulle hom neergelê het. Maar gaan sê vir die disippels en in besonder vir Petrus, hy gaan vir julle vooruit na Galilea toe. Daar sal julle hom sien soos hy vir julle gesê het. Hulle het uit die graf uitgegaan en weggehardloop terwyl hulle gebewe het van skrik. Hulle het dit vir niemand anders iets daarvan gesê nie, want hulle was bang. As jy kyk na vers 9, dan sal jy sien, hier is ewe skielik 'n bietjie van 'n verandering in die vloei van die teks. En die rede hiervoor is dat baie van die geleerdes dink dat die oorspronklike evangelie of die vroeë weergawe is wat ons het van hierdie evangelie op vers 8 geëindig het. Dit het geëindig met hierdie oop einde, en dit het juist dan gedien as 'n teken om mense aan te moedig om te gaan vertel, aan te moedig om iets te gaan doen, dat Jesus waarlik opgestaan het. Hy het waarlik opgestaan. Amen. Die vrouens in hierdie teksgedeelte was 'n voorbeeld van vertroue gewees. Die disippels het by die kruisiging weggevlug, hulle weggehardloop. Maar die vrouens kom toe na die kruisiging, hulle kom op die Sondag om die liggaam te salf. En die feit dat die skrywer van Markus hier vir vrouens so 'n belangrike rol gee, wys vir ons iets van hoe dit 'n ware verhaal was. Vrouens in daardie tyd het geen gesag gehad nie. Mense sou nie so met die woord van 'n vrou glo nie. So die skrywer, as dit nou 'n leuen was, 'n valse storie was, dan sou die skrywer heel moontlik gesê het, maar Petrus het na die graf gegaan, of Johannes of Jakobus dalk, want dit gee meer egtheid aan dit. Maar omdat ons weet hierdie is 'n ware verhaal, kan ons selfs die woorde van vrouens in daardie tyd glo. Dit gee vir ons hier ietsie tasbaar, want vrouens het hier 'n prominente plek gekry toe hulle daardie tyd nie gesag gehad het nie. Die vrouens sien die oop graf, hulle sien die jong man daar sit en hulle hoor die wonderlike nuus. Maar dan hardloop hulle weg, bang en deur mekaar. Nou vra ons onsself af, hoe moet ek hierdie vertaling verstaan? Hoe moet hierdie vertelling van iets in my lewe 'n rol speel? Is ons die vrouens wat Vrydag getrou was by die kruis, maar vanoggend wanneer ons die grootheid van hierdie nuus hoor, begin ons bang word en twyfel. Is hierdie grootheid van hierdie nuus dalk vir ons te groot om te dra en oor te vertel? Maak dit ons dalk bang om dit ook te deel met die wêreld, want dit klink net te goed.
Die opstanding is vir ons 'n sentrale tema van ons geloof. Soos ek gesê het, het die kruis eers later as die kern van ons geloof geword. Die opstanding is vir ons die ewige teken dat ons sal lewe al het ons ook gesterwe. Ons word altyd hier herinner dat toe het iets gebeur wat nou nog 'n lewe 'n rol speel in my lewe. Ons lewe vir die ewigheid, want ons is verlos. En hierdie vertelling help ons ook iets in hoe ons deur oorgangsfases in ons eie lewens gaan. Ons almal beweeg deur seisoene in ons lewens. Seisoene waar ons weet dat God met ons op pad stap. Die kerk beweeg deur verskillende seisoene deur die kerkjaar. Hierdie kerk beweeg ook nou in 'n nuwe seisoen in. En ons weet dat God met ons hierdie pad loop. En net soos mense verskillende seisoene het ons ook verskillende seisoene in God. Want ons weet God stap met ons die weg. En dit wat voor die seisoen was en dit wat na die seisoen is, in wese verander die mens nie. Die persoon in die nuwe seisoen verander nie, God verander nie, want ons weet, hy het opgestaan. Amen. As jy deur 'n gebroke huwelik gegaan het, of deur 'n moeilike tyd by die werk gegaan het, is hierdie ook 'n aanmoediging vir jou om voort te duur, aan te hou voortbeweeg, want ons weet, die Here vir ons opgestaan het en ons sondes vergewe is. Ons kan nou kies dan in 'n nuwe seisoen om weg te hardloop, bang, onseker oor wat gebeur, of ons kan kies om te bly by die Here. God kan vir ons sê dat ons dalk meer op gebed moet fokus, of op uitreik moet fokus, of dalk kan God vir ons sê ons moet meer fokus op onderlinge sorg, of om die Here te loof in ons eerdienste. God kan vir ons enigiets sê in hierdie tyd vorentoe, en ons kan dan kies om weg te hardloop, of om te bly, te luister en met die Here aan te stap. In hierdie vertelling van die opstanding, hierdie vrouens dit nie gaan vertel nie, die vrouens het weggehardloop, maar die woord het steeds uitgekom, hy het opgestaan. Amen. God is nie afhanklik van ons om alles reg te doen nie. As ek weghardloop, gaan God se plan nie stop nie. As ek hardloop na die verste hoeke van die wêreld, gaan God daar wees om weer met my op pad te loop. God is nie afhanklik van my nie. God se woord leer ons dat hy oral met ons gaan. Ons kan in vrede wees, omdat ons dit ook weet. As ek 'n fout maak, gaan dit nie God se plan keer nie. God is in beheer. En hierdie wete help my om nie bang te wees nie. Hierdie wete help my om aan te hou voort te gaan en te sê dat die Here is ons verlosser, wat opgestaan het uit die dode, dat ons sondes vergewe is. So wanneer 'n nuwe seisoen oor ons pad kom, kan ons gerus wees en weet, ons loop hierdie pad met ons Here Jesus Christus. En dat deur sy werk het ons geleer dat God daar is om 'n die pad te loop wat bang is. Om 'n die pad te loop wat weggedwaal het van hom af. Om 'n die pad te loop wat sukkel om die Here te sien. Jesus het gekom nie net vir die wat sterke geloof is nie, maar vir die wat twyfel, vir die wat bang is. Dit is vir ons 'n ewige teken. Die doop is vir ons 'n ewige verbond, gesluit in Christus. Ons weet dit gaan nie weggaan nie. Ons weet dit is vir altyd met ons. In hierdie wintertyd, wanneer daar nou reën kom, wanneer die blomme weer die volgende seisoen gaan blom, weet ons dat daar 'n nuwe lewe in Christus is. En daarom kan ons ook altyd voortgaan. Ons gaan nou met Lukas 24 lees, om ons weer te kry van 'n nuwe, weer te laat sien dat daar ook 'n ander vertelling is. Ons gaan nou lees Lukas 24. Ons lees Lukas 24 van vers 1 tot 12. Die Sondagmôre baie vroeg het die vrou na die graf toe gegaan met die reukolie wat hulle reggemaak het. Daarin kry hulle die klip weggerol van die ingang van die graf af. En toe hulle ingaan het hulle nie die liggaam van die Here Jesus gekry nie. Hulle het nie geweet wat om daarvan te dink nie. Met een staan daar by hulle 2 mans met blink klere aan. Die vrouens het groot geskrik en het hulle gesig na die grond toe gebuig. Toe sê die manne vir hulle: "Waarom soek julle die lewendes by die dooies? Hy is nie hier nie. Hy is uit die dood opgewek.
Onthou hoe hy met julle gepraat het, toe hy nog in Galilea was, en gesê het, die seun van die mens moet uitgelewer word in die hande van die sondige mens, gekruisig word en op die 3de dag opstaan. Toe het hulle sy woorde onthou, en van die graf af teruggegaan en al die dinge vir die 11 en al die ander vertel. Die vroue was Maria Magdalena en Johanna en Maria, die ma van Jakobus, en ook die ander vroue saam met hulle, het dieselfde dinge aan die apostels vertel. Maar vir hulle het hierdie verhaal na onsin gelyk, en hulle het die vroue nie geglo nie. Petrus het egter opgespring en na die graf toe gehardloop. Toe hy daar vooroorbuk, sien hy net die doeke, vol verwondering oor wat gebeur het, is hy terug huis toe. In Lukas se vertelling was die vrouens se bang wees, se vrees nie groot genoeg om hulle te keer nie. Hulle gaan terug, hulle vertel dit vir die apostels en almal wat daar was. En vir die apostels klink dit 'n bietjie leerpraatjies. Dit klink na onsin. Dit maak nie vir hulle sin nie. Soos ons verder lees, Lukas 24 kry ons die verhaal van die Emmausgangers, waar hulle met die Here op pad geloop het en dan terugkom om ook die woord vir hulle te vertel. Maar in ons teksgedeelte vanoggend lees ons iets van onsekerheid oor 'n goeie ding wat gebeur het. Onsekerheid oor die goeie nuus wat oor die pad gekom het van die apostels. En dit kan baie keer in ons eie lewens ook gebeur. Vir ons ietsie goeds hoor en dan dink dit is net, dit is te goed om waar te wees. Ek wil dit nie, ek kan nie glo nie. Of die kerk kan vir ons ietsie sê, ons kan dink, dis net te eenvoudig. Nou ek sê nie ons moet alles net so soetkoek opvreet nie, want baie mense kan goeders kwytraak wat bietjie van die pad af is van die Here se wil. En daarom moet ons ook gaan soos Petrus en ons moet gaan soek na die Here. Ons moet gaan kyk na wat in die graf gebeur het, sodat ons die Here kan soek, sodat ons met verwondering die Here kan volg. Nou, dit is nie altyd maklik om daardie ondersoek in te stel nie. Ons kan bang wees, want as dit waar is, moet ons ietsie doen. As dit waar is, moet ons gaan vertel. Ons moet uitgaan, ons moet die Here se naam verkondig. As ons gaan ons daar ondersoek in, kan ons teleurgesteld gelaat wees. Ons kan dalk dink, hierdie was dalk net werklik te goed om waar te wees. Om te gaan en ondersoek in te stel kan buite ons gemaksone wees. Dit kan buite dit wees wat ons gewoond is om te gaan doen. Die disippels het dalk ongemaklik gevoel met hierdie woorde. Dis hoekom hulle nie daarop afgeslaan het nie. Het is maklik om verskonings te maak eerder as om ondersoek te gaan instel. Om self te kan kyk voor mens glo. Ook is ons die vrouens wat gaan om die nuus te verkondig en ander mense sê net dit klink, nee, dis nie dit nie. Hoe voel dit dan om die vrouens te wees? Teleurgestel, te dink, hierdie mense is nou, hulle by die kruis weggehardloop en nou wil hulle weer nie luister nie. Wat is fout met hierdie disippels? Ek tog hulle die Here gevolg. So moet ons in moeilike tye ook vir onsself afvra, waar is ons? Kan ons in die kerk ook baie keer so voel? Voel ons in die kerk ook baie keer dat hier is dit lekker, hier beleef ek God se liefde, maar daar buite is 'n bietjie buite my gemaksone en daar wil ek nie vertel nie. Of is daar iemand wat buite die kerk wil wees, want hulle dit nie, dit wat ons hier sê is waar nie. Is daar iemand wat eers ondersoek moet instel? Ken jy iemand wat daar is, met wie jy 'n pad moet loop, na wie jy as die vrouens moet gaan en sê, al is ek bang, al is daar moeilike tye in my lewe, kan ek nog steeds vir jou hierdie nuus verkondig. Ek gaan nie weghardloop nie. As jy weet dat die opstanding 'n realiteit is, dan moet daar ongewilligheid jou nie beperk nie. As jy gehoor het dat iemand ietsie sê van God, dan moet jy gaan uitvind wat daar aan die gang is. Hoe kan jy betrokke raak? Hoe kan jy deel word hiervan? Soos Petrus moet jy jouself gereed maak om te hardloop na die graf toe en te gaan kyk na waar is Jesus se liggaam. Is dit daar? Is dit opgeneem? Is dit weg? Want hy het opgestaan. Ons hoor baie stories in ons lewens. En baie keer word ons gelaat met die idee van ek moet kies ja of nee. En twyfel is 'n groot vyand dan. En twyfel laat ons dink liewers nie. Laat ek liewers veilig wees. Ons moet liewers opstaan en met vreugde hardloop na die graf, met vreugde gaan uitvind, wat is hier werklik aan die gebeur? Hy het opgestaan.
Amen. Ons laaste teksgedeelte is vanoggend Matteus 28 van vers 1 tot 10. Matteus 28. Na die Sabbatdag, toe die Sondagmôre begin lig word, het Maria Magdalena en die ander Maria na die graf gaan kyk. Skielik was daar 'n geweldige aardbewing. 'n Engel van die Here het van die hemel afgekom, na die graf toe gegaan, die klip weggerol en daarop gaan sit. Sy voorkoms was so blink soos weerlig, sy klere so wit soos sneeu. Van skrik vir hom het die wagte gebewe en soos die dooies geword. Toe sê die engel vir die vroue: "Julle moet nie bang wees nie. Ek weet julle soek Jesus wat gekruisig is. Hy is nie hier nie, want hy is uit die dood opgewek soos hy gesê het. Kom nader en kyk, daar is die plek waar hy gelê het. Gaan gou en sê vir sy disippels, hy is uit die dood opgewek. Hy gaan julle vooruit na Galilea toe. Daar sal julle hom sien. Dit is wat ek vir julle moet sê." Hulle het toe haastig van die graf af weggehardloop, bang maar baie bly, en hulle het gehardloop om dit aan die disippels te vertel. Skielik het Jesus voor die vroue gestaan en hulle gegroet. Hulle het nader gekom en sy voete gegryp en hom aanbid. Toe sê Jesus vir hulle: "Moenie bang wees nie. Gaan sê vir my broers, hulle moet na Galilea toe gaan en daar sal hulle my sien." Wonderlik in hierdie vertelling is Jesus self aan die woord. Nou in die Matteus evangelie is daar baie sterk kante teen die fariseërs. En in die stukkie net bo, hoofstuk 28, word daar gepraat van hoe die fariseërs wagte voor die graf geplaas het, om seker te maak die liggaam word nie gesteel nie. En net na hierdie stukkie is die fariseërs ook besig om die wagte om te koop, om te sê maar die disippels het die liggaam gesteel. Een van die argumente teen Christus se opstanding in die vroeë kerk was dat die disippels gekom het en die liggaam gesteel het en dit alles net 'n leenstorie was. Maar hierdie vertelling sê vir ons, selfs met 'n klip en met wagte voor die grond, kon hulle nie Jesus se liggaam terughou nie, kon hulle nie die opstanding verhoed nie. Die wagte was nie sterk genoeg om God se wil teen te staan nie. Die liggaam is uit die graf uit opgewek. Daarom kan ons sê hy het waarlik opgestaan. Hy is ons Here en God. Amen. Jesus se verskyning hierso aan die vrouens wys ook vir ons dat die vrouens hom dadelik herken het. Hulle het dadelik geweet wie Jesus is en hulle het hom dadelik aanbid as God. Nou, God kom voor in sy volle menslikheid en sy volle goddelikheid hierso. Ons verskillende argumente oor hoe God volle mens, volle God is. Ons weet nie presies hoe dit werk nie, dit is te groot vir ons, maar ons weet dat Jesus hier as God voor hulle gestaan het. Vrouens het hom dadelik gesien, by sy voete neergeval, om aanbid. Hulle was bang, maar baie bly. Hulle wou die nuus gaan verkondig en toe by Christus eers stil geword. Soos ons 'n nuwe seisoen in ons lewens ingaan, moet ons onthou dat ons moet 'n oog oop hou vir Jesus. Ons moet bewus wees dat die opgestane Here teenwoordig is in ons lewens, dat die Heilige Gees ons bemagtig oral waar ons gaan. Ons moet nie so besig wees met die werk van die Here, dat ons die Here van die werk vergeet nie. Ons moet nie so hastig hardloop om die woord te gaan vertel, dat ons nie kan stil word by God, by Jesus van wie ons vertel nie. Ons moet erns maak met Jesus, sodat ons ook die boodskap ten volle kan verstaan, sodat ons ook ten volle kan verstaan, wat is hierdie boodskap wat ons gaan uitleef? Ons kan nie verby Jesus hardloop om te gaan vertel van Jesus nie. Jesus moet saam met ons hierdie pad stap. Nou wanneer ons in 'n nuwe seisoen van ons lewens inbeweeg, moet ons bewus wees dat ons dit nie alleen doen nie. Ons is nie alleen besig om voort te gaan nie. As jy deur 'n moeilike tyd gaan, is jy nie alleen nie. As 'n moeilike tyd op jou afgedwing word, soos die afsterwing van 'n geliefde of iets in daardie lyn, jy nie net rondhardloop soos afgekoppel nie, maar jy moet eers stil word by Jesus. Eers jou vesting in die Here vind, vra hoe na vorentoe, Here. Lei met my, stap my saam met my hierdie pad. As 'n moeilike tyd oor jou lewe kom, kan ons ook rustigheid hê, die wete
dat God met ons hierdie pad stap. Ons kan rustigheid hê en wete, hy het opgestaan. Amen. God het vir ons gekom as mens, om ons sondes te vergewe. Daarom kan ons fees vier, daarom kan ons bly wees. Ons is nou in 'n feestyd in die kerklike jaar gewees. Daar was 40 donker dae van lydingstyd gewees. En ons vergeet nie hierdie donker dae nie. Ons onthou dit. Ons onthou die pad wat ons met die Here geloop het. Ons onthou die vastye wat ons gehad het. Ons onthou die gebede wat ons gebid het. Maar nou vier ons fees. Nou is ons opgewonde want ons weet die Here stap nou met ons. Die woorde was nie vals nie, die graf was leeg. Ons weet, ons kan in vrede getuig, die Here het opgestaan. Hy het opgestaan. Amen. Nou wat kan ons wegneem van hierdie wonderlike geleentheid af? Wat kan ons wegneem van hierdie 3 verskillende vertellings van die gebeurtenis af? Ons kan wegneem dat dit te groot is vir ons om te verstaan, dat ons nie presies weet wat gebeur het nie, maar ons kan wegneem dat dit wel gebeur het. Want dis aan vrouens eers te vertel. Ons kan wegneem dat as ons bang is, gaan God met ons nog steeds wees en hy gaan met ons wees waar ook ons opeindig. Ons gaan weg met die wete dat as ander mense onseker is, moet ons hulle aanmoedig. Ons gaan weg met die wete dat ons iets goeds hoor, moet ons soos Petrus hardloop na die graf om uit te gaan. Wat gaan aan? Ons gaan weg met die wete dat ons by die Here se voete stil word. Hy het ons vrygespreek. Ons gaan in 'n nuwe seisoen in. En hierdie kerk moet nou kyk na waar kan ons opstaan? Waar kan ons opstaan om hierdie seisoen te belewe? 'n Nuwe seisoen in François se lewe het nou aangekom. Dominee François het nie verander nou tussen meneer François en meneer Price vanoggend nie. Hy is nog steeds dieselfde mens. Die liefde vir God is nog steeds net so aan die gang in hom. Daar's 'n nuwe passie wat nou in hom brand, maar sy evangelie hart het nie verander nie. Hy kan nou bang wees, hy kan nou huiwerig wees, maar ons het geweet, hy het navorsing gedoen. Hy het gaan uitvind oor wat oor sy pad kom. Hy het soos Petrus na die graf gehardloop om uit te vind wat nou. In hierdie tyd byt ons nog steeds vir François, ons hou hom in ons gedagtes, as ons hom sien, dan ondersteun ons hom, soos hierdie nuwe seisoen in sy lewe aanbreek, vergeet ons hom nie. Ons het vir Prof Elna Meton ook in ons gemeente, en sy is ook 'n nuwe seisoen in haar lewe, waar sy haar werk by die kweekskool afrond, en ons weet dit, dat sy nou op die drempel staan vir 'n seisoen, waar sy meer beweegruimte het, waar sy meer kerke kan besoek, om haar liefde en haar wysheid te deel. En ons vergeet hom ook nie in hierdie tyd nie, ons hou aan ons gedagtes, ons hou aan ons gebede, ons ondersteun hom ook ons gaan. Hierdie kerk staan nou in 'n nuwe seisoen waar ons moet kies, hoe nou vorentoe? Gaan ons fokus op A of B of C? Gaan ons hierdie of daardie persoon aanstel om François se voete vol te staan? Hierdie kerk is op 'n nuwe seisoen en sover ek weet, wil niemand van die bestuursraad weghardloop nie. Ons wil saam met Petrus na die graf gaan om te kyk wat nou. Ons wil stil word by die Here se voete eerstens om te weet, Here, waar stuur U ons nou? En ek hoop van harte die hele vergeet ons in hierdie nuwe seisoen. Hierdie is 'n nuwe seisoen waar ons as 'n gemeente saamkom, saam bid vir mekaar, saam mekaar ondersteun. As iemand oor jou pad kom vra, hoe gaan dit daar? Is daar iets waarvoor ons kan bid? Wat lê op julle hart? 'n Nuwe seisoen is vreesaanjaend, maar ons weet ons stap dit nie alleen nie. Eerstens het ons Jesus Christus, ons verlosser, by ons. Tweedens het ons ons broers wat saam met ons stap by ons. En derdens het ons die Heilige Gees wat in ons is. Ons stap nooit alleen nie. Ek wil julle aanmoedig hierdie feesseisoen wat voorlê, op pad hemelvaart toe en veral in Pinkstertyd. Kyk na jou eie lewe, waar is jy in jou seisoen van lewe? Waar is jy in jou eie plek? Is jy waar die vrouens is, bang, onseker? Is jy waar die disippels is? Net nie reg om die boodskap te hoor nie. Of as jy waar Petrus is, reg om te hardloop na die graf toe. Is jy met die vrouens in die Matteus vertelling wat stil word by die Here se voete, wat nie net verby hardloop nie. Elke liewe een van ons het 'n roeping vir ons lewens. Elke liewe een van ons beweeg saam met God deur verskillende seisoene. As God jou nou roep om in die gebed
diep betrokke te raak. Maak erns daarmee, gaan vind uit met die gebedsseminaar. As God jou roep om meer betrokke te raak by uitreikgoeders, gaan praat met die mense wat belangrik is daar, wat beheer is daar, met Etienne of Quentin of met my of Anton, gaan vind uit wat aangaan daar. As die Here vir jou sê, jy moet jou naaste begin lief hê, jy moet jou naaste ondersteun, gaan hoor hoe gaan dit met jou buurman, of jou buurvrou. Gaan na jou kinders of jou kleinkinders toe en gaan drink met hulle koffie en vra, hoe gaan dit nou met jou? Is jy bewus van Christus se opstanding hier vandag? Ons kan feesvier in hierdie tyd, en as ons nie kon feesvier in hierdie tyd nie, sou daar geen rede gewees het vir ons om uit te gaan vandag en te vertel nie. As dit nie was vir die leë graf nie, sou ons nie vanoggend hier saam gewees het nie. As dit nie was vir die leë graf nie, sou ons nie die Nuwe Testament gehad het om te lees nie, sou ons nie 'n geloof gehad het in die Here Jesus Christus nie. Maar die graf is leeg, daarom sê ons almal saam nou, hy het opgestaan. Amen. Kom ons bid saam voor ons afsluit met die oorwinningslied vir ons die Here loof en prys vir sy werk in ons lewens. Here, dankie dat ons kan weet, Here, dat U opgestaan het vir ons. Dankie, Here, dat ons kan weet dat by die doop het U verbondsteken vervul, dat ons sondes ten volle vergeef is. Here, dankie dat ons kan weet dat ons bangheid nie U plan verhoed nie, Here. Dat ons weet, maak nie saak waar ons gaan, U is met ons, Here. Dankie, Here, dat ons U kan loof met elke woord wat uit ons mond uitkom, Here, en dat U ons roep om eers by U voete stil te word, te luister na U stem, en nie net te hardloop en te gaan vertel van iets wat ons self miskyk nie. Here, dankie dat ons nou almal saam kan sê, hy het opgestaan. Amen. Gaan nou uit saam met jou geliefdes en jou familie en geniet hierdie feestyd wat voor ons lê. Geniet dit en kuier lekker saam. Na die doop het die seun uitgespreek het, groet die persoon langs jou met die woorde, hy het waarlik opgestaan. En dit is ook 'n teken van hoe die vroeë kerk mekaar gegroet het en is 'n teken van waar ons vandag nog glo. Gaan volgende uit met die wete dat die liefde van God ons Vader, die genade van die opgestane Here Jesus Christus en die teenwoordigheid en die gemeenskap van die Heilige Gees met ons is oral waar ons gaan. Hy het waarlik opgestaan. Amen.